Goeiemôre, Boekie. Goeiemôre, my skat. Nee, daar was die koelie. Wat is die koelie? So afneem. Hoe afneem jy? Sê eers vir ons, wat luister jy? Wat se radiostasie luister jy? Bok Radio. Ek kan nie hoor nie, sê vir die mense. Bok Radio. Bok Radio. En ons is in Plettenberg Baai. Wat het jy gedoen? Tande geborsel? Ja. Die mooi tande geborsel. Al in die ronde. Okay, prachtig. Mama, ja. Bok Radio, ja. Want ons kan nergens gaan sonder Bok Radio nie. Ja, ek like Bok Radio. Want Wimpie, as jy eers in die oggend begin gaan en sê dat Apple is kak, en dat Android beter is, dan like ek jou meer. Yesie, dan ewe skielik gee jy een skok in ons leven, wat ons nie weet wat aangaan nie. So Wimpie van die Sand, well done, you came around. Rather late than ever. Bok, ek sien net môre vir die mense asseblief, moenie ongeskik Waldi, wees nie. Waldi. Mag dag. Okay. Ons sit hierso met nog ene. Ons sit met 'n groot probleem. Ons sit met 'n groot probleem. Ons gaan nie buite huis weg nie. Want is nat. Nee, Boetie weet, hy het gister al opgevee. Is maar net 'n bietjie dou. Nog ene wat jy wil opkom, opstaan nie. Hoor die ons plek is die mekaar, daar is koekies, want gisteravond wil hulle light night snack hee met 'n bietjie koffie, toe moes hier koffie gemaakt word, beker staan net so, alles is die mekaar, die tabhaard was gespuit, en die muskiete het ons opgevreet, en vandag, meneerkie, lê jy nog lekker in idle, ek sal liever my 40 so spandeer het. Oh, die, maar toes jy moest vroeg in die bed uit. Dis nou te laat, you had it. I want to go back in time. Oh, jessie, genis. Kyk hier. Alex het ook gesê, ons moet kyk, dat ons sy haare kan skeer. Ek dink ook ek het ek het een trim nodig. In elk geval. Oh, jes, ek lyk sleg. Goeie mens. Kom, ons sal werk aan. Ek het vanoggend in die spieel gekyk en hierdie lyfie is besig om een bietjie gewig te verloor. So happy daaroor. Adu Nationale Olifantpark was een van die goed wat ons graag wil by uitkom. Voor December of voordat ons draaikie terugmaak Kaap toe. Weet nie of ek het al genoem het nie, ek noem het weer, ons het natuurlijk, vir December kan jy nie op die pad wees nie, jy gaan ergens plek kry nie, so ons bly in Elkraalsmond vir die jaar, vir December, so ons moet omdraai een of ander tyd. Die beste sal wees, op hierdie stadium dink ons om te gaan Adu toe, bly in Adu vir 'n week, en dan kan ons stadig terugkom in al die plekkies besoek wat ons graag wil. Ons is bekommer dat ons gaan, dis die hele tyd hierdie rush van gaan ons Adu maak en hoe lang gaan het vat en waar gaan ons nog bly en is net nie lekker en gemaklik nie. So die beste sal wees is kom ons kom in Adu, kry dit ooruit en verby en dan gaan ons stadig kan ons teruggaan en na al die plekkies stop en dan het ons oor genoeg tyd om te stop waar ons wil stop. In die nuwe jaar as ons weer opkom in die Garden Route, dan kan ons, as ons Noordkus toe gaan, dan kan ons by die plekkie stop wat ons gemis het, of wat ons hierby uitgekom het. So ja, is bietjie laat slaap hier in die Leroeg, een woning vir oggend, allemaal rus nog, en, ja, that's pretty much our morning, ek moet wakker word, en ek moet skeer, en ek dink hierdie, oor hierdie hitte, hierdie baarkie was lieflik in die winter, lieflik, maar ek dink hy is nou besig om uit te plaai in die somer, so ek dink ons gaan hom nie afskeer nie, ons gaan hom net 'n bietjie trim, ek dink dit gaan die beste wees, ons trim hom net 'n bietjie, oor die bietjie koffie, laat ons in die gou kom. Waar is jy nou opset? Boetie noem jou? Sena. Sena, en jou nie daarvan nie? Kom, Sena. Nee, ek sê nie dit nie, ek sê net, ek wil net seker maak wat dit is wat jou opset maak. Ek kan my jou nie daarvan nie.
Okay. Nee, is reg. Hy en van as ek vir hom noem Donovan, nie, so ek hom vir hom noem Donovan. Ja, noem hom Donovan, ja. Wat wil hy genoem word? Wat wil hy, moet jy hom gewoonlik noem? Boetie. Jy mag nie sê Donovan nie. Kom nie. Nee, ek sê hy hou nie daarvan as jy vir hom sê. Okay, so jy gaan nou van nou af sê jy vir hom Donovan. Ja. Okay, sê vir hom Donovan, hy moet opstaan. Donovan, jy moet opstaan. Jy moet nie afneem, papa. Is jy kaal? Nee, jokkie man. Weet nie, maar moet nie afneem nie onder. Kijk hier reg. Moet jy so vroeg oggend begin beklei nie, asseblief. Is onnodig. Ja, ontsal. Ek het hom gesê dat ek nie vir oggend beklei. Suiker. Nou, terwyl jy besig is, kan jy die ketel vir ons aansit vir koffie, asseblief. Asseblief. Die kinders is klaar met skool, so dis tyd vir 'n bietjie probeer visvang. Ons het gister, of toe ons aangekom het, het ons probeer met die mossel. Donovan het weer vir ons 'n paar harders gevang met die gooi net, om te kyk of ons dit kan gebruik. Maar dit het nie veel gewerk nie. Ons kan miskien later weer 'n bietjie live bait probeer, maar ek gaan nou vandag 'n spinnertjie draai en kyk of die spinnertjie nie, ek het twee spinners hier so, en kyk of hulle nie iets wil maak nie. Want jees, so kan dit dan mee aangaan die mense, o, jel. Jees, as ons van die see af moes gelewe het, is ons al lang al dood. Goeie mens. So, oog, hier is een lekker briesie. Ons is natuurlijk beskut hier achter die bosse, so ons kry nie die windjie van die see af nie. Dit kan nogal warm raak. So, ja, kom ons. O, Donovan het die gooi net, dat ons definitief weer een live bait draai. Maar, kom ons probeer die spinnertjies en kyk wat maak hulle.
Ja, ek in die Landsdag gaan gou dorp toe ry, gou 'n paar goedjies koop met die fietse. En dan ja, hulle sê dis net om die draai. Oeh, hier sal klein pulkie wat moet getrap word. En as dit al so begin. Maar alright, here we go. Pokkie, is jy reg? Let's do this. Alright, hier op ons twee wielperde, hier gaan ons. Dorp toe. Ons gaan dorp toe. Wat, miskien kom ons eerst terug, Jan, bly ons sommer. Kinders kan nie waar vat en ons daar kry. Ach nee, wat skaars daar uit. Het is bykie geraas ons hier langs die N2, maar hier is een paaikie wat langs die N2 loop. Wat het lekker makkelijk maak. Het is bykie veiliger. Ons het gedoog, ons gaan nie die kinders op die N2 laat rij nie. So ja, nee, dit maak het baie maak. Sorry alweer, in your face, sorry. Maar ek sien die checker sign van hier af. Yay! So dis die flippin' 13 kilo's van waar ons moet wees hier. Nee wat, sommer nou daar. Die enigste probleem met die lekker vinnige afdraaiinkies, is ek besef, ons moet hom weer opvat. Maar ons is hier. Checkers. En sy. So die beste van alles is, Checkers is reg om die draai, maar reg oor kan die pad is daar die Pick n Pay, Woolworths, Capitec, Dis-Chem, weet nie hoe ek sê Capitec, as die Tikkie Town, as die Tikkie Town nodig het. Hy het al oor kan het ek gesien, is die Dis-Chem. So die apteek. Maar ons het gegaan vir die cipher option, wat beteken, ons is by die Checkers, wat die naaste in ons is. So kom ons gaan doen een bykie shop. Ek weet eers hoekom ons hier is, ek weet ons het melk nodig, but that is it. Kijk, let's go look. Checkers Plettenberg Baai. Kijk jylle kaas selection. Jylle verstaan ons werk op een budget hier so, ne? O, goeie mens. Ek het nou vir Lansie gesê, ons koop soms so, dit is een pakkie van 3 buises, en dit kost hoeveel? 60 rand. 59.99, dis die Lansie se favorite. 59.99, dan maak ons ons eie pizza, as is lekker vinnig, kinders kan elke een pizza maak, en ons gooi hem net vinnig in die oinkie. Ja, is lekker vinnig. Nee, nie in ons budget nie. Kaas rolliekies. Vir sommer burgers vanavond. Smaak sommer hamburgers. Ek het dit so pas gerekord. Ilanza drink uit die botel uit. Kyk daar is uit die botel uit gedrink. Ilanza drink uit die botel uit in die winkel. Yes, is een sleg... Yes, goeie mens. Is jylle ook so soos ek as ek by hierdie aisle kom? Maak jy saakie, ek weet ek het alles, maar ek sal nog steeds een bykie kyk, is daar nie iets? Wat is daar wat ek nog geëet? Misschien is daar iets niets wat oudelik is. Ok, charcoal is heeltemal uit. Maar, yes, ek weet nie hoekom, ek is altyd, ek moet eers kyk of hier nie nog iets niets is, of wat is hier wat ek nou weer kan kry nie. Ilanza het so pas weer uit die bottel uitgedrink. Mens betaal eerst al voor, Ilanza. Yes, sê, kyk. How much have she gulped already? Kyk net daar. Hulle gaan jou toesluit, hoor. Jy het die betaal al voor. Beweeg aan. My masker is aan, mens kan nie sê die masker. So, Ilanza het vir ons nog een mandjie georganiseer, wat ons voor in die fietse kan vastsit, of aan haar fiets kan vastsit, maar nou verkoop hulle nie kabel thuis nie. So, ek gaan gauw oor kan die pad gaan om te kyk al waar die boel is en of daar nie een hardware store is, dat ek gauw kabel thuis kan kry, dan kan ons het vast en dan kan ons bykie meer huis toe rijd, wat die Lansa baie oor blij is. So, kom ons gaan kyk gaan. Kan jy net? Nou, dan gee my mandjie voor my fiets sit. Niemand het kabel thuis nie. Ek sal die fiets slot gebruik het. Die vrouwens hulle mans vast op hierdie dorpie. Met slotte. En hulle bintel nie vast. Hulle saag hulle op en gooi hulle vir die haie. So nou gebruik ons maar touw. Heel beste. Stukkie touw en hier gaat ons. Ok, here we go. Ok. Ons doen dit nou rechte plet staal. Plet staal. Sorry plet, ek nie so bedoel nie. Ek trap nou so lekker, ek trap so maar P.E. toe. Met my melkies. Die melkman. Alright. Dit lyk nice, wat is daar? Old Nick Village.
Hoi Engel, ons moet gaan kijken wat is daar. Dit is net nie so. En ons eatery, ons hoef een antikos te maak. Yay! Maar die stroom kom nou lekker in. So, hy stokkie. Weet ek nie, kan julle die stokkie sien daar so? Hy wil niks maak. Ek het 'n harderkie aan hom. Om te kyk of die live bait nie iets wil maak. Maar, ek dink die stroom is te sterk. Die vissermanne wat ken, kom praat met my man. Kom. Kom sit hier langs my, dat julle my kan leer. Moenie net vir my sê, waar is die vis nie. Kom sit hier langs my en dan wys jy vir my hoe doen 'n mens dit, dat ek kan leer. Die heel duidelik is, ek nie 'n visserman nie. Yes, ons sal wat gedoet het, as ons moes van vis gelewe het. Nee, hy stokkie wil niks maak nie. Hy eet ons my hamburgers. Mama luister alweer 'n bietjie wat? Bokradio. Yes, vir julle wat die Bokradio ken nie, in die Kaap het ons vir Bokradio. Mama? Ek moet ook stop met hierdie mama en papa. Ja, dis ek is terrible, nee. Mama en papa. Terrible. Hoor jy? Dit is nie lekker nie. O, papa kon hier op my. Ja, nee. Mama, papa kon hier. Sien, het is een pikkel. Hoor jy, maar kan ons hier ietsie drinkie, my skat? Is daar nie een ciderkie of... Nee, want ons het alles gekoop, behalwe dit en checken. Kyk wat het ek gekry. Nou gaan ek kyk hoe jy dit. Lekker. Hoor hom. Hoor hom. George, geniet op. Alleen drinkers kom hier nie, Emeline. So paar mense het al gevra, so wat wys vir ons wat doen julle die hele tyd? Wel, dis wat ons doen. Die heel dag, as jy die oggend opstaan, is dit nou eers ontbyt en bietjie admin en die kinders begin, die Lanza begin met die kinders skool. As jy ooit vir jou skool verby, dan is dit, okay, kom ons maak gou aan die kant en eers gou middagete en dan gaan skool weer aan, maar dan sit jy middagete. Het voel of ons die hele tyd kos maak, maar is omdat ons maar nie die gewoonte is daarin nie. Maar ja, dis middagete en as dit middagete klaar is, dan is dit regpak en skottelgoed gewas. Pak alles weg, pak alles reg. Dan gaan speel die kinders 'n bietjie. Dan is dit later vanmiddag is dit boek lees by die see iewerste wat die Lanza vir die kinders boek lees. Dan as jy oor uitvee, dan is dit gou hier regpak, daar regpak en dan is dit weer tyd. Pak die heeltyd reg. Dan is dit weer tyd vir aandete. Wat maak ons vir aandete? Ok, haal dit uit. Kom ons maak daai. Dis nou 6 uur. Ek bedoel, die kinders is besig om skottelgoed te was. Die verborgen moet toch geheel wees. Ja. Yeah, as hulle terugkom, dan is dit weer tyd vir aandete. Aandete klaar, dan is dit tyd vir stort. En as jy ooit vir, is dit 8 uur, dan is dit weer slaaptyd. Ja, so, 9 uur. En dan is dit, oh, dis elections. Ach, nee. Nee, ek wil sien of Trump gewen het of nie. Trump wen. Hy gaan wen. Kom ons kyk. In elk geval. Ok, ons praat. So, nee, kyk maar. Maar dis basies wat ons doen. Is CNN. Ek het weer een stokkie in die water en ek loer maar die hele tyd om die draai. Ek wacht vir die hamburgerkies wat lekker stadig is besig om gaar te maak. Maar dat is it. Daar is... Dit is doodnormaal wat jy by jou huis ook doen, doen ons hier so. Dit is boring. Daar is nothing fancy. Boring. Ek probeer iets doen net om vir julle te wys wat ons doen, maar as ons nou klaar geëet het, dan sal ons gewoonlik 'n bietjie gaan stap, of ons sal die fietse vat en 'n eentjie gaan ry. But again, that is it. Niks veel nie, niks glamorous nie. So Trump gewen? Nee, ek kan nie kyk nie. Ok. Ek is lam. So ja, dis pretty much it. Dis pretty much wat ons doen. Niks anders te nie. Ek wil net vir julle sê, ons sou mos nou Addo toe gegaan het, maar met die weer wat nou nie so lekker. Ek weet nie of ek myself herhaal die hele tyd. Ek weet, het ek het al gesê, het ek het nog gesê nie.
Ek gaan vir jou soeke notaatjies uitbrei. Ja, ek moet notas maak om te sê, het ek het al gesê of het ek nog gesê, ek weet nie. So, net om te herhaal, ons sou Addo toe gegaan het, die weer lyk sleg, yep. Ons het besluit om eerder nog 'n dag of twee, miskien drie, afhangende van hoe die weer beweeg, mens kan nie drie dae voor die tyd weer kyk nie, jy moet so 'n dag voor die tyd kyk. Nee, die weer, ou, is getroud met die Google Maps dan nie. Ja, en wat werk by Eskom. So, ja, so, op hierdie stem, maar ek wil net sê, hier by Keerbooms Lagoon. Dis daar sê. Mense, asseblief, doen jouself 'n guns, bel hierdie plek, kyk of hulle nog plek oop het vir jou in November of in die December of miskien December vakansie. Dit is 'n heerlike plek. Dit is baie nice. Winkel is om die draai, jy kan stap soen toe. We opted for the bikes. Hier oorkant ons gesien is 'n restaurant. As dit so gaan reën, miskien gaan ons daar draai maak, ons sal sien. Of miskien middagete met die fietse, ons sal sien. Oh, ja, ons het al voorheen in die reën gereis en nothing much. Maar, ja, dis pretty much wat ons doen. Dis maar rustig, dis maar stil. Anyway, so ons gaan miskien nog 'n paar dae hier bly. Ja, is okay, want as dit nou môre gaan reën, dan kan ons opvang met lees vir die kinders en ons het redelik baie geskiedenis aardrykskundig wat ons doen. Ja, ek dink die een voordeel van hier bly is die visvang vir die kinders is reg hier. So as dit 'n bietjie minder reën en hulle te breek tussenin, ja, kan hulle gou vinnig afgaan en gooi maak en weer terugkom. So ek dink om nou te skuif en om so 'n setup te kry, dink ek gaan bietjie sukkel. Rather the devil you know than the one you don't. Hierdie is beslis nie devil nie. Hierdie is baie, baie, baie nice. Baie nice. Keerbooms Lagoon. Ja, Keerbooms Lagoon Caravan Park. Very, very nice. Baie nice. Ja. Ons sê nou seker by die, waar is ons nou by die 20ste? Ja. Ons het die kerkie. Maar ons het gesê lieflikkie. O nee, jy ook. Jy hou van die lieflik. Jy doen. My in elk geval, so, ons gaan gou kos maak en dan sal ons bietjie gaan fietsry. En dan sit die tyd. So, ek kan nou gaan slaap. O ja, beslis. Dis harde werk. Yes. Nee, God is harde. En alles is opgeslaan, so ek weet nie hoekom dit harde werk is nie. Maar dis harde werk. Anyway. Ek dink ons moet 'n notas begin maak om te sê wat wou ons gesê het en wat het ons gesê? Wat het ons nie gesê nie? Of het ons self al weer herhaal? 700 keer dieselfde ding ja. Gesê. Baie dankie. Hier kom ons klein slaafies. Is alles mooi skoon? Ja. Baie dankie seuns. Dis mooi. Oh, dis baie mooi. Kyk hoe lyk hy aan gewas. Dankie my lief. Ja, shame. Sit hom daar in die bosie. Oh, dis baie mooi. Kyk 'n foto neem vir jou.